Hallo maatjies, wow, dis lekker om julle te sien. Hierdie naweek begin ons met 'n splinter nuwe reeks, die Colab Kids. Kronkie, jy sê ons gaan in die garage kuier. Vertel 'n bietjie vir die maatjies, asseblief. Kom Bob, jy is doodreg. Ons gaan bietjie daar by die mechanics in die garage gaan kuier en daar is ons leefwyse tune up to live up. So ons gaan bietjie daar in die kar werk en ons gaan bietjie vir julle vertel wat die mechanics vir ons kan leer in die lewe. Ons gaan ook twee video's vir julle gee. Die eerste video gaan wees vir die klein ou maatjies en die tweede video gaan wees vir die groter maatjies. Ek is so excited vir hierdie en ek kan nie wag om julle daar te sien. Wow, dit klink lekker maatjies. Totsiens.